HalloAfrikaans.com. My naam is Anay Kuchenberg en ek studeer drama by die Universiteit van Stellenbosch. Vandag deel ek 'n paar wenke wat ek wens iemand vir my gegee het toe ek op pad was om te gaan studeer. Eerstens, eet gesond of probeer so ver as moontlik gesond eet. Dit gaan vir jou baie meer beteken as wat jy dink dit gaan. Tweedens, maak tyd vir jouself. Introspeksie is belangrik. En derdens, moenie bang wees om jouself voor te stel aan jou dosente of om vriende te maak met die mense met wie jy klas loop nie. Dit gaan vir jou baie beteken met hoe jy die vak benader. So ja, dit is my top 3 wenke en baie sterkte aan die eerstejaars van 2020. Hallo almal, my naam is Nick Masson en ek is 'n finale BCom bestuurswetenskappe student aan die Universiteit van Weskaapland. En vandag gaan ek net vir julle 'n paar wenke gee hoe om seker te maak dat julle pas vinnig in by die universiteit. Die eerste wenk is, universiteit is baie verskillend van hoërskool en dit is 'n baie groot aanpassing. Jy moet seker maak dat jy die nodige harde werk insit en waar jy by skool weggekom het om nie te kan leer nie, moet jy die nodige ure insit by universiteit om seker te maak jy presteer akademies. Onthou, ook by universiteit is daar geen onderwyser wat vir jou sê dat jou take moet ingaan nie en dat al jou aktiwiteite jou betyds moet ingaan nie. So jy moet self gedissiplineerd wees om seker te maak dit gaan betyds in. En dan, as dit kom by klere terug by universiteit, asseblief, ek vra jou mooi, los asseblief jou skoolklere terug, soos jou hoodies, jou skool, pullovers, by die huis en moet net die universiteit toe aantrek nie. Jou jou skoollewe is nou verby jou en jy moet nou net vooruit kyk. Moet asseblief ook nie jou universiteit studentekaart om jou nek dra nie. Ons almal weet jy is 'n student en dis nie nodig om dit aan die hele wêreld te verkondig nie. En dan laastens, universiteit is baie lekker, so jy gaan baie nuwe mense ontmoet en dit's ook waar jy sosiaal kan met mense verkeer, so maak seker dat jy maak nuwe vriende en raak ook betrokke by al die aktiwiteite wat jou universiteit aanbied. Universiteit is 'n groot plesier en indien jy die nodige harde werk insit, sal jy dit geniet. Van my kant af, ek wens jou alle sterkte toe vir jou nuwe fase in jou lewe en mag jy net die beste doen daar.